Andrew Walls is 'n Skotse missioloog wat baie hier in Afrika gewerk het, ook in lande waar daar sterk moslim teenwoordigheid is. En hy het in een van sy boeke, twee, drie boeke geskryf, maar almal kort artikels. En in een van die artikels praat hy oor die verskil en ooreenkomste tussen Christelike geloof en Islam. En hy het daar opmerking gemaak wat vir my baie verhelderend was en my baie gehelp het al sedert ek dit gelees het. Hy sê daar, die verskil is baie anders as wat baie mense dink. Baie mense dink, ons Christene glo in Jesus, Islammense, moslems glo in Mohammed. Ons Christene die Bybel en moslems het die Koran waaraan hulle glo. Maar dan sê hy, dit is nie 'n goeie parallel daai nie. Want sê hy, moslems dink nie Mohammed is God nie. Mohammed is nie hulle verlosser of hulle Messias nie. Hulle eer Mohammed omdat hy die Koran vir hulle gegee het. Hulle glo nie in Mohammed nie, hulle glo in die Koran. Dis 'n boekgodsdiens, 'n wetsgodsdiens. Jy jou dinge met die Here kom reg as jy die Koran gehoorsaam. En dan sê hy na die ander kant toe, Christene, die Bybel kan jou nie red nie. Die Bybel is vir ons verskriklik belangrik. Maar anders is met die Koran. Ons glo nie in die Bybel en die Bybel red jou op die ou end nie. Ons glo in Jesus. Ons glo hy is God. Ons glo hy is ons Messias. Op grond van die Bybel. Die Bybel is baie belangrik. Maar ons glo nie in die Bybel nie, in die eerste plek. So vir my het dit gehelp om te verstaan, daar's 'n manier waarop Jesus belangriker is as die Bybel. En ek wil nogal sê, ek het meer kere in die kerk al ervaar dat ons moeilikheid kry. Dis 'n probleem as iemand in 'n gesprek is van wie jy op 'n stadium agterkom, die Bybel is nou vir hulle belangriker as wat Christus is. Dit is iets wat ons groot moeilikheid kan gee. Ons glo in Jesus op grond van die Bybel.